Moet dit nie misloop nie. Hierdie seisoen van Menkie bring nog meer stories. Verrassings, lach, trane en liefde. Ek gesels weekliks met die mediese dokter Elna Rudolph en met dokter Bradley wat 'n slim velsorgwenk met ons gaan deel. Welcome to my kitchen. Het jy al geloer? Jy jok het geloer. Ek het 'n klein nie geloer, maar ek gaan nou vir TV maak of ek nog hier het. Kom kuier saam. Elke woensdag aand net hier op Via.